Goeiemôre. Jy luister na die 38ste oordeenking in die reeks Deur die oë van 'n kind. Ons tema vanoggend is liefde en die uur van afskeid. As jy nie na gister se boodskap geluister het nie, wil ek voorstel dat jy eers daarna luister, want ons praat vanoggend saam oor die tweede helfte van hoofstuk 21, die langste hoofstuk in die boek. Ons het gister gesels oor die belangrikheid van rituele. Die wysheid van die jakkals lei ons na 'n punt toe waar die klein prinsie se wanhoop van die vorige hoofstuk aangespreek word, naamlik dat hy voel sy roos is een van 100 000 ander rose. Dit is 'n merkwaardige insig in ons menswees, naamlik hoe ons onsself definieer en die liefde wat ons vir iemand het wanneer ons vergelykings tref. Nie net iemand wat ons liefhet nie, maar in terme van alles wat ons besit. As jy alleen daarop fokus, is daar waarskynlik die meeste van die tyd 'n gevoel van dankbaarheid. Maar die oomblik as jy jou lewe begin vergelyk met ander, begin jy ernstige twyfelvrae vra. Wat maak my lewe uniek? Wat maak my geliefdes uniek? My kinders, die mense rondom my? Hoe lyk vergelykende prestasies? In die oomblik wanneer 'n mens in daardie troebelwater beland, raak liefde kompleks. Hierdie kompleksiteit het gemaak dat die klein prinsie aan die einde van die vorige hoofstuk met sy gesig in die gras geval het, met 'n ontroostbare hartseer. Maar nou sê die jakkals vir hom, gaan kyk weer na die rose. Dan sal jy verstaan dat jou roos uniek in die wêreld is. Kom dan terug om van my afskeid te neem en ek sal 'n geheim met jou deel. Toe gaan kyk die prinsie weer na die rose. En hierdie keer kyk hy anders as voorheen. Want nou lyk die ander rose nie eers naastenby soos sy eie roos nie. Hy ontdek dat hy sy roos reeds lankal as uniek beskou. Hy is bereid om vir haar te sterf. Hy is die een wat hy versorg, beskerm en beskut. En sy is die een waarna hy luister, of sy nou kla, spog of stil bly. En opsommend, want sy is my roos. Deur die rituele van liefde, van elke dag se versorging, selfs konflik, ja, weer vrede maak, tyd saam spandeer, beleggings maak van tyd en aandag en saam aan 'n lewe bou, het op 'n manier liefde so laat groei dat hy besef sy roos is nie soos een uit 100 000 ander rose nie. Hierdie vertelling laat my dink aan 'n toneel uit die klassieke film Fiddler on the Roof. Ek weet nie wie van julle ooit hierdie film gekyk het nie, maar as daar een guns is wat jy jouself in die lewe wil doen, is dit om hierdie film te kyk. Dit vertel die verhaal van 'n gesin, 'n Joodse man Tevye en sy vrou Golde, wat 5 dogters het, 'n arm man, en hulle bly in die destydse Rusland. Hulle huwelik self was 'n gereelde huwelik, soos wat die Joodse tradisie is en terloops nog die grootste deel van die mensdom op die planeet steeds volg. Maar hulle dogters begin nou praat dat hulle wil trou vir liefde. En dan kom Tevye eendag by die huis aan en besin oor hierdie nuwe gier van die kinders. Ek haal aan uit die film en terloops dis 'n lied wat hulle saam sing. Love, sê Tevye. Golde, do you love me? Do I what? Do you love me? Do I love you? With our daughters getting married and this trouble in the town, you're upset, you're worn out. Go inside, go low down. Maybe it's indigestion. Golde, I'm asking you a question. Do you love me? You're a fool. I know, but do you love me? Do I love you? For 25 years I've washed your clothes, cooked your meals, cleaned your house, given you children, milked the cow. After 25 years, why talk about love right now? Golde, the first time I met you was on our wedding day. I was scared, I was shy, I was nervous. So was I. But my father and my mother said we'd learn to love each other. And now I'm asking you, Golde, do you love me? I'm your wife. I know. But do you love me? Do I love him? For 25 years I've lived with him, fought with him, starved with him. 25 years my bed is his. If that's not love, what is? Then you love me? I suppose I do. And I suppose I love you too. En dan sing hulle saam. It doesn't change a thing. But even so, after 25 years, it's nice to know. Dit is vir my so aangrypend mooi. Wat is ware liefde? Die film is so oud, maar die waarheid so vars en nuut, met vandag se klem op romantiese, hartstogtelike, gevoelsmatige, vlugtende verhoudings. Vlugtig en vlugtend. Liefde is 'n werkwoord, soos die gesegde lui. Dit is die tyd wat jy aan jou roos bestee, wat jou roos so belangrik maak, sê die jakkals. Mense het hierdie waarheid vergeet, maar jy moet dit nie vergeet nie. Jy is vir ewig verantwoordelik vir wat jy mak gemaak het. Jy is verantwoordelik vir jou roos. Dan maak die vertelling 'n groot kronologiese sprong. En so die klein prinsie die jakkals mak gemaak. En toe kom die uur van afskeid. Presies hoe lank die proses geduur het en hoeveel tyd verloop het, weet ons nie. Vir hoe lank hulle vriende was, dit weet ons nie. Die belangriker punt is, die jakkals se wyse voorspelling het waar geword. Om iemand mak te maak en 'n diep verbintenis te kweek, neem tyd. Die onmiddellikheid van die beskrywing en toe kom die uur van afskeid, verwys na die noodwendigheid van afskeid in hierdie lewe. Jy kan enige verhouding beskryf en uiteindelik sal daar aan die einde staan en toe kom die uur van afskeid. Dit is waar van ons ganse lewe. Om innige verhoudings te kweek, maak ons kwesbaar. Dit maak ons broos. Want daarin lê die verskriklike realiteit van die ervaring van verlies. Die skielikheid in die vertelling beklemtoon die gevoel van skok en hartseer. Hoe ons ook al voorbereid daarop kan wees of probeer wees, ons sal altyd onvoorbereid wees. Of dit die afskeid is van kinders wat ver bly, en of dit is in die finaliteit daarvan. Een ding is seker, afskeid is nie opsioneel nie. Dis 'n noodwendigheid vir elke mens op aarde. Maar kom ons neem 'n oomblik vanoggend, in my vreugde of in my hartseer, deur my lag of deur my trane. Sou ons dit anders wou kies? Want wat is die alternatief? Daar is net een alternatief, veel wreder as dit. En dit is om nooit iemand mak te maak nie. Dit is om nooit werklik lief te hê nie. Om nooit werklik innige, liefdevolle verhoudings te kweek nie. Liefde is wat die lewe die moeite werd maak. Maar dit hou risiko's in van die afskeid of die groot afskeid. Maar wat is lewe sonder liefde? Lewe sonder liefde is 'n ganse lewe van een groot verlies. Dis 'n permanente afskeid, sonder om ooit werklik lief te hê en te leef. Die jakkals los sy beste raad vir laaste. En dit word die spilpunt van die hele boek. Hier is my geheim. Dit is baie eenvoudig. Mens kan dit werklik sien met jou hart. Dit wat regtig saak maak, is onsigbaar vir die oë. Ek los julle met hierdie gedagte vir die naweek. En daaroor sal ons maandag praat. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons die woorde gegee het wat ons vanmôre voor U kan bely. Praat ek mense engele tale Maar dis nie uit liefde nie. Is my woorde hol simbole, klanke sonder melodie. Al kan ek geheime uitlei, berge deur geloof versit, of al het ek al die kennis, sonder liefde is ek niks. Here, help ons om so lief te hê. Sonder liefde sal ons gawes, al ons ywer ons nie baat. Net die liefde onbaatsigtig bly oorwin met goed die kwaad. Onreg kan dit nie verdra nie. Dit is met die waarheid bly. Deur vergifnis, hoop, verwagting kom die beste in ons vry. Here, skenk ons so 'n liefde. Want al die tale, profeseë, met die tyd gaan dit verby. Net die liefde, die volmaakte, kom en sal vir altyd bly. Want geloof gee troos en rigting, na die toekoms reik die hoop. Liefde is en bly die grootste. Liefde sluit die lewe oop. Here, laat U liefde in ons leef. In Jesus naam. Amen. Liefde en 'n geseënde naweek vir elkeen.